Die genadeloze stroping van renosters is 'n saak wat hewige emosies by natuur- en diereliefhebbers ontlok. Die kruierwildtuin is behoorlike slagveld soos wat stropers voortdurend toeslaan. Maar dit lyk of hierdie misdadigers toenemend ook private wildplase teiken. Ons joernalis Lourensa Eckard en kameraman Xolani Nhlapo was in Noordwes om hierdie kwessie met 'n wildplaas-eienaar te bespreek. Grietonele van renosters wat wreedaardig in die kreerwiltuin gestroop is, is teen die tyd nou al alom bekend. So ook die feit dat talle organisasies hand aan hand met die polisie en selfs ook die weermag te werk gaan om stroping te probeer bekamp. Toch gaan private wildsplase net so onder stroping gebuk en die eienaars moet dikwels die stryd alleen voer. Tommy van Vieren is die eienaar van Tandeka Safaris, 'n wildsplaas buite die dorpie Brei in Noordwes, naby die grens met Botswana. Sy plaas het verskeie soorte wilde diere, insluitende 5 renosters. Hy sal nooit vergeet hoe 'n klein renoster kalfie 'n jaar gelede op sy plaas gestroop is nie. 'N Groep stropers het toegeslaan en die kalfie geskiet, in die hoop dat die ma by haar klein ding sou bly, sodat hulle haar kon doodmaak. Gelukkig het Van Vieren, met behulp van die polisie en ander wildsplaas-eienaars in die gebied, die stropers kon aankeer. Op die einde van die dag is die ma alles maar vir ons op ons bewaring en groot ding is dit, ek meen ons finansier hier goed by onsself, ons privaat boere, ons het nie kry nie hulp van enige instansies af. Dit is nie lekker om af te kom op so iets nie en die manier hoe die goed gestroop word en goed is nie menslik nie. Van Vieren moet byna elke dag sy grensdraad patrolleer om te sien of stropers toegang tot sy plaas verkry het. Nie eers die wilde leeu's op sy eiendom is genoeg om voornemende stropers af te sit nie. En om nie eers van die kostes van sy veiligheidsmaatreëls te praat nie. En die groot ding is, jy kan hierdie diere nie verseker nie. Geen versekeringsmaatskappy wil die diere mee verseker nie. As gevolg van die stropery. Dis 'n hoë risiko. En dis 'n mooi dier. Hy is deel van die skepping en hy is deel van die natuur. Dis hartseer om te sien wat gebeur in ons land en in sekere Afrika-lande waar die goed so gestroop word. Ek glo as mense iets gaan vinnig genoeg doen of dit gekeer gaan kry nie, weet ek nie wat vir die toekoms vir ons kinders en kinders inhou nie.